Saam met Ruth dat sy net sal vertel wat in haar hart is en dat sy sal vertel wat u wil hê sy moet vertel. En dat sy net gemaklik sal wees en vergeet van al die kamera's en net met ons praat. In u naam sal onthou. Amen. Seker soos vir hoop. Hoop dat daar iets groter is. Okay, wel, ek is iemand wat ek is iemand wat 'n ding baie maklik bevraagteken. Ek is nie iemand wat net sal sê, "Okay, dis wat vir my gesê word en dis hoe dit is nie en ek aanvaar dit." Ek is iemand wat sal bevraagteken, maar hoekom is dit so? Hoekom sê jy het die Here dit gedoen of hoekom ek is nogal in daai opsig is ek dis nie altyd 'n goeie ding nie, want die Here sê jy moet net glo sonder om te veel vrae te vra. Maar dit is vir my die moeilikste ding gewees om te glo sonder om vrae te vra, want as die Here geweet het dat hy het jou gemaak as 'n unieke mens en as hy geweet het dat ek 'n persoon is wat goed gaan bevraagteken, hoekom sal hy? Ja, eintlik is my grootste bevraagtekening was soos dat soos slegte goed altyd gebeur met die mense wat glo en maar ek verstaan nou dat soos nadat ek met Tannie Wendy gepraat het dat slegte goed gebeur met almal eweveel, maar dis wat my nogal geïrriteer het, want dit voel nie altyd vir my soos daai mense wat soos ryk en gelukkig is en dit voel nie altyd vir my asof hulle soveel probleme het nie, maar ek kan ook nie eintlik judge nie. Maar wat my gepla het, is soos ek het nog nooit soos ek wil goed sien met my eie oë, want ek is 'n bevraagtekende mens. Ek wil goed sien, soos ek wil sien as mense sê hulle glo net. Soos dit is nie vir my maklik nie. Ek kan nie net glo omdat dit in 'n boek geskryf is of omdat jy daai gevoel het of ek wil dit kan sien. So ek het nog altyd net soos so dis hoekom ek vir 'n lang tydjie net bietjie weg beweeg het van die Here, want daar het baie goed gebeur in my familie en daar was moeilike tye en ek het net nie die Here gesien of gevoel nie. Soos my vraag is, hoekom, as die Here wil hê ons moet glo, hoekom sal hy nie net hoekom verskyn hy nie net aan die hele wêreld en sê hier is ek nie? Hoekom soos dis wat my soos amper die kwaadste maak van die Here. Hy wil hê ons moet net blindelings vertrou, maar dis moeilik. Hoe kan hy soos dit en dan word die mense wat soos deur ander goed verlei word, word hulle gestraf, want hulle het nie blindelings vertrou nie, maar dis moeilik. So dit is wat my ook 'n bietjie gepla het en ek wil ook net soos mense sê hulle het al 'n engel gesien en hulle het al soos hulle het 'n ding beleef en toe weet hulle net en ek het nog nooit dit beleef nie. Ek is nie iemand wat net gaan sê nee, omdat ek dit nie gesien het nie, glo ek dit nie, want ek is iemand wat hoop het en ek is iemand wat nie net iemand se goed afsê omdat dit nie vir my reg klink nie. So ek het maar soos selfs al het ek dit nie 100% geglo nie, het ek nog steeds probeer. Dis net soos daai dingetjie in my probeer alle kante en van hulle. So toe het ek nou saam met toe het ek begin vra vir mense. Het ek maar nog steeds soos aanhou bid en soos geglo en toe gaan ek wel dis nou ek het die hele tyd vir die Here gevra soos wys net op 'n manier dat soos U my kan hoor of dat ek soos wys my net op ek wil dit sien, ek wil soos dit beleef. Ek wil dit nou beleef. En toe op die ou einde het ek maar nou net ek het saam met Irelet elke Sondag kerk toe gaan na die Moreletta. Toe het die dominee daai aand gepreek oor geval. Dit was 'n vrou wat sy wou 'n kind gehad het, maar die Here het haar nooit een gegee nie en sy het aanhou bid en aanhou bid, maar elke keer as sy soos sy was elke keer let down. Soos sy het elke keer wat sy en toe gee die Here op die einde vir haar kind, maar toe gaan die kind dood. Toe sy net weer, toe is alles net weer weggevat. En dit is Baie soos wat my lewe, soos ek het, soos iets het baie goed gegaan en dan gebeur iets 10 keer slegter. Dan gaan iets weer baie goed, maar dan gebeur nog 'n slegter ding daarna. En ek het altyd soos net die Here soos bevraagteken, hoekom sal U dit laat gebeur? Hoekom sal ek soos bid vir iets goed en dan gebeur dit, maar dan word dit net van my weggevat? So dit was ook soos baie bevraagtekende, maar toe in baie preek toe het die dominee, maar ek het, terwyl hy daai preek gedoen het, toe besef ek, ja, hierdie is baie soos waardeur ek gaan. Soos met hierdie vrou waar hy gepreek het. En dit was baie soos dit, o, toe het ek vir die Here gevra terwyl nou hierdie preek aan die gang is, toe ek soos, "Wel, hierdie is nogal van pas vir my. Here, as U my nou kan hoor, soos bring sommer, soos laat hy oor die boek van Rut praat." Want dit is mos my naam. En toe wragtig, toe noem die dominee soos out of nowhere, toe bring hy die storie van Naomi en Rut in. En toe sê ek soos, "Wow, dis nogal toevallig." Toe sê ek soos, "O, okay, liewe Jesus. Dis nogal enetjie om te oordink." En toe, maar ek was nog nie heeltemal convinced nie. Ek is maar nog steeds, ek is nie iemand maklik om te oortuig nie. Maar toe is die preek nou verby en toe bid hy. En toe sê ek, "Okay, Here. As hy nou in sy gebed iets oor die boek van Rut noem, dan sal ek maar nou blindelings glo." En toe, ja, wat gebeur? Hy noem vir Naomi in sy gebed. Toe lag ek, lag net terwyl hy bid, want toe weet ek net. Dis ek huis. Toe weet ek net. Toe weet ek net, dit kan nie 'n coincidence wees. Well, that's not a coincidence. Want soos die hele preek het al gevoel as dit op my gebaseer is. En sy nog dit in. Ja, en dis ook die hele tema van hierdie preek gewees. Die Here mors nie met jou geloof nie. En dit het my ook net laat besef. Ja. Ek kan dit nie in woorde sit nie. Dis moeilik. Ek is soos toe na die diens. Toe soos ek het nie gedink, ek tog is net soos ek het dit gevoel, ek tog is net ek wat besef het wat er net gebeur het. En ek het gedink ek gaan dit maar nou net vir myself hou en ek gaan dit nou net los en ek weet nou ten minste ek kan nou al my vertroue in die Here sit. Maar toe kyk Irelet so vir my en sy sê net soos, "Rit, beleef jy wat er net gebeur het? Daai preek was op jou vir jou ge dit was definitief op jou gebaseer." Toe sê ek net soos, "Jy het dit ook gevoel." En toe gaan ons na die dominee toe en vertel ons hom en ja, toe hy soos, hy was ook nie seker of hy hierdie storie van Naomi en Rut moet inbring nie, maar iets het net vir hom gesê hy moet. En toe sê ek net soos, dis nogal amazing. Soos dat die Here soos hom daai gevoel gegee het van, ja, dis reg om die storie in te bring, want soos die Here het al geweet ek wil dit hoor. So ek het nog altyd alles bevraagteken en ek het nie geweet, ek het nie gedink dat die Here soos met 'n mens kan praat nie en ek nog altyd alles self beleef het en maar ja, maar toe gebeur dinge so dat die Here half my gebed net so vir my beantwoord het, net soos wat ek gevra het, en ek was nogal amazed daardeur.